Pizza Face hanteer die hele journey op 'n baie anderste manier as enigiemand anders in die kinderhuis. So sy het hierdie energie wat baie nodig is tussen mense wat almal eintlik 'n bietjie van die gatkant van die lewe gekry het. In die binnekant weet Pizza Face sy gaan eendag Marilyn Monroe of Madonna of so iemand wees. Selfs al is dit 'n coping mechanism en selfs al is dit om net deur nog 'n dag te kom, deur heeltyd te droom en half onrealisties te wees, kan sy wegkom van die realistiese wêreld af. Sy is so bang mense hou nie van haar nie dat sy net enigiets sal doen om aandag te kry en om te voel asof sy deel is van alles. En sy maak asof sy regtig nie omgee wat mense van haar dink nie, maar eintlik is sy baie.